Kom saam met ons Saterdag toe. Ons en 'n klompie vriende het besluit ons gaan die Doef toe vervaar. Kyk net hoe opgewonde is Chris hierso. Hey, ons Uber driver het seker gedink, wat luister hierdie mense? Daar's die Doef Doef. Hier loop ons in die gronde. Hier kom Chris, hy skud al klaar en dit was gehou by The Ostrich Farm. Omdat ons lekker vroeg was, het almal 'n lekker free doppie gekry. Cheers, cheers, cheers. In die oë, in die oë, in die oë. Daar's die Doef Doef. Na 'n baie lekker piepie, mission ons na die main stage toe waar die mense al begin skud en ruk en rol en dit het ons nie lank gevat om op daai stasie te kom nie. Kyk net hierdie verhoog, daar doen 'n oue ding en daar doen 'n oue ding. Daar doen hy dit weer. Daar was regtig baie mense, hoor. Hierdie ou se set was regtig baie goed, maar daarna was dit tyd vir die man wie ons graag wou sien, Cashmere. Hy was amazing en hier sing almal "Country Roads, Take Me Home". Dis dit tyd vir nog 'n heavyweight, 'n bietjie Armin van Buuren hierso en 'n bietjie Armin van Buuren daarso met die Doef Doef. Martin Garrix het die aand afgesluit vir ons en natuurlik het hy sy treffer Animals gespeel en check it. Mense gaan mal. Ek gaan definitief volgende jaar weer terug Ultra toe. As jy die volle vlog wil sien, gaan subscribe op ons YouTube kanaal.